Goeienaand, broers en sisters. Ons gaan voort met ons Lijdensweek geschiedenis. Vanavond is ons bezig voor de Lijdensweek, voor dinsdag, Lijdensboekie, bladzij 25. Waar ons als gemeente saam sing, wys die 165 christenen op sy weg van smarte volgens weer die heiland na. Geschiedenis van dinsdag vervolg, die arm weduwee. Jesus het recht voor die skatkis gaan sit en gekyk hoe die skare geld in die skatkis gooi, en baie rykes het veel ingegooi, en hy het ook arm weduwee daar twee geldstukkies het ingegooi. Dit is sy oorkie. Toe roep hy sy disciples na hom en sê vir hulle, voorwaar ek sê vir julle, hier die arm weduwee het meer ingegooi as almal wat in die skatkis gegooi het, want hulle het almal uit hulle oorvloed by die gaves van God ingegooi, maar sy het uit haar gebrek ingegooi, alles wat sy gehad het, haar hele levens onderhoud. Die profetiese rede, die begin van die smarte, en Jesus het uitgegaan en van die tempel vertrek, en sy disciples het nader gekom om hom die geboue van die tempel te wys. Toe sommige sê dat dit met mooie klippe en gewyde geskenke versierd was, en een van sy disciples vir hom sê, meester, kyk wat klippe en wat gebouwe. Sê Jesus vir hulle, sien julle al hierdie dinge? Voorwaar ek sê vir julle, daar sal daar kom wanneer daar nie een klip op die ander sal gelaat word, wat nie afgebreek sal word nie. En toe Jesus gaan sit het op die Olijfberg, reg oor die tempel, vra Petrus en Jakobus en Johannes en Andreas om afsonderlik, meester, vertel ons wanneer sal hierdie dinge wees? En wat is die teken van die koms en van die volleinding van die wereld? En Jesus antwoord en sê vir hulle, pas op, dat niemand julle mislei nie, want baie sal onder my naam kom en sê, ek is die Christus, en die tyd is nabij, en hulle sal baie mense mislei, gaan dan nie achter hulle aan nie, en wanneer julle hoor van oorloë en opstande en gerugte van oorloë, moet julle nie verskrik word nie, want dit moet kom. Van die dinge moet eers plaasvind, maar dit is nie dadelijk die einde nie. Van die een nasie sal teen die ander opstaan, en die een koninkryk teen die ander, en daar sal aardbevings wees op verskillende plekke, hongersnote en beroeringe en pestsiektes, en daar sal verskriklike dinge en groot tekens van die hemel kom, maar al hierdie dinge is een begin van die smarte. Maar wees julle vir julle self op die hoede, want voor al hierdie dinge sal hulle die hande aan julle slaan en julle vervolg en julle oorlever en oorlever aan regbanke en in sinagoges en gevangenisse. Julle sal geslaan word en voor goewerneurs en konings gebring word om my ontwil en hulle sal julle doodmaak en julle sal deur al die nasies gehaat word ter wille van my naam en dit sal vir julle uitloop op 'n getuienis. En wanneer julle weggelei om julle oor te lever, moenie julle vooraf kwel oor wat julle sal spreek nie, en moenie daaroor dink nie, maar wat julle in die uur gegee word, dit moet julle spreek, want dit is nie julle wat spreek nie, maar die Heilige Gees, en ek sal aan julle woorde en wysheid gee, wat al julle teestanders nie sal kan teespreek of weerstaan nie.
Daar sal baie tot struikel gebring word en mekaar verraai en mekaar haat. En die een broer sal die ander tot die dood oorlewer. En die vader sy kind en die kinders sal teen hulle ouers opstaan en hulle doodmaak. Maar geen haar van julle hoof sal ooit verlore gaan nie. Deur julle verharding moet julle julle lewe in besit kry. En baie valse profete sal opstaan en baie mense mislei. En omdat die ongeregtigheid vermeerder word, sal die liefde van die mense verkoel. Maar wie volhard tot die einde toe, hy sal gered word. En hier die evangelie van die koninkryk sal verkondig word in die hele wêreld tot 'n getuienis vir al die nasies en dan sal die einde kom. Die groot verdrukking. Wanneer julle Jerusalem deur leers omsingel sien, dan moet julle weet dat sy verwoesting naby is. Wanneer julle dan die gruwel van die verwoesting waarvan gespreek word is deur die profeet Daniël sien staan in die heiligdom, laat hy wat lees oplet. Dan moet die wat in Judea is, na die berge vlug, en die wat in die stad is, moet uitgaan, en die wat in die buitewyke is, moet nie daar inkom nie, en wie op die dak is, moet nie afkom nie, om iets uit sy huis weg te neem nie. En wie op die land is, moet nie omdraai om sy klere weg te neem nie, want dit sal daar van wraak wees, sodat alles wat geskrywe is vervul kan word. Maar wie die vrou, vrouens wat swanger is, en die wat nog soog in die aarde daar, en bid dat julle vlug nie in die winter of op die sabbat mag plaasvind nie, want dan sal daar groot verdrukking wees, soos daar nie gewees het van die begin van die skepping af, wat God geskaap het tot nou toe nie, en ook nooit sal wees nie, want daar sal 'n groot nood in die land wees, en toren oor hierdie volk. Hulle sal deur die skerpte van die swaard val, en as kruisgevangenes geneem word na al die nasies, en Jerusalem sal vertrap word deur die nasies, totdat die tye van die nasies vervul is. En as die Here die dae nie verkort het nie, sou geen vlees gered word nie. Maar terwille van die uitverkorenes wat hy uitverkies het, het hy die dae verkort. En as iemand dan vir julle sê, kyk, hier is die Christus, of kyk, daar is die Christus, moet dit nie glo nie. Want daar sal valse Christusse en valse profete opstaan en hulle sal tekens en wonders doen om as dit moontlik was ook die uitverkorenes te mislei, maar julle moet op julle hoede wees. Kyk, ek het alles vir julle vooruit gesê. As hulle dan vir julle sê, kyk, hy is in die woestyn, moenie uitgaan nie. Kyk, hy is in die binnekamer, moet dit nie glo nie, want soos die weerlig uit die ooste uitslaan en tot die ver weste skyn, so sal ook die koms van die seun van die mens wees, want oral waar die dooie liggame lê, daar sal die aasvoëls saamkom. Die koms van die seun van die mens. En dadelik na die verdrukking van daardie dag, sal tekens wees aan son en maan en sterre. Die son sal verduister word, en die maan sal sy glans nie gee nie, en die sterre sal van die hemel val, en op die aarde benoudheid van nasies in hulle radeloosheid, van wanneer see en branders dreun, en mense se harte beswyk van vrees en verwagting van die dinge wat oor die wêreld kom, van die kragte van die hemele sal geskud word. En dan sal die teken van die seun van die mens in die hemel verskyn. En dan sal al die stamme van die aarde rou bedryf en die seun van die mens sien kom op die wolke van die hemel met groot krag en heerlikheid. En hy sal sy engele uitstuur met harde trompetgeluid en hulle sal sy uitverkorenes versamel uit die vier windstreke van die een einde van die hemel af tot die ander einde daarvan.
gelijkenis van die vyeboom. En as hierdie dinge begin gebeur, kyk dan na bo en hef julle hoofde op, omdat julle verlossing naby is. Toe vertel hy hulle gelijkenis. Let op die vyeboom en al die bome, wanneer sy tak al sag word en sy blare uitbot, weet julle dat die somer naby is. So weet julle ook, wanneer julle hierdie dinge sien gebeur, dat die koninkryk van God naby is. Voorwaar ek sê vir julle, hierdie geslag sal sekerlik nie verbygaan voordat al hierdie dinge gebeur het nie. Die hemel en die aarde sal verbygaan, maar my woorde sal nooit verbygaan nie. Maar van die aarde dag en die uur weet niemand nie, ook nie die engele in die hemel of die see nie, maar net die Vader. Vermaning om waakzaam te wees. Maar pas op vir jezelf, dat jullie harte nie miskien bezwaard word door zwelgerij en dronkenskap en zorgen van die leven nie, en die dag jullie nie skielik oorval nie, want soos een struk sal hy kom oor almal wat op die hele aarde woon, en net soos die dag van Noach was, so sal ook die komst van die seun van die mens wees, van net soos hulle was aan die dag voor die sonvloed, toe hulle geëet en gedrink het, getrou en in die huwelik uitgegee het, tot op die dag dat Noach in die ark gegaan het, en dit nie verstaan het, voordat die sonvloed gekom en allemaal weggevoer het nie, so sal ook die komst van die seun van die mens wees, dan sal daar twee op die land wees, die een word aangeneem en die ander word verlaat, twee vrouwen sal by die meelmaal, die een word aangeneem en die ander word verlaat. Waak dan en bid altyd deur, sodat jylle waardig geag mag word om al hierdie dinge wat kom te ontvlug en voor die seun van die mens te staan, omdat jylle nie weet watter uur jylle Here kom nie. Dit is soos 'n man wat op reis is, wat sy huis agtergelaat en sy diensknegte volmag gegee het en vir elkeen sy werk en aan die deurwagter bevel gegee het om te waak. So sal ek vir jylle waak dan. Maar weet het, as die huisheer geweet het in watter nacht vaak die dief sou kom, sou hy gewaak het en nie toegelaat het dat het in sy huis ingebreek word nie. Daarom moet julle ook gereed wees, want die seun van die mens kom op 'n uur dat julle dit nie verwag nie. Gelykenis van die diensknegte. Wie is dan die getroue en verstandige diensknecht, vir wie sy Heer oor sy diensvolk aangestel het, om hulle hul voedsel op die tyd te gee? Gelukkig is daar die diensknecht vir wie sy Heer, as hy kom, op hierdie manier besig sal vind. Voorwaar ek sê vir julle, hy sal hom oor al sy besittings aanstel, maar as daar die slechte diensknecht in sy hart sê, my Heer tel hem om te kom, en hy sy mede diensknechte begin slaan, en saam met die dronkaars begin eet en drink, dan sal die Heer van die diensknecht kom op 'n dag, dat hy dit nie verwag nie, en op 'n uur, dat hy dit nie weet nie, en sal hom pynig, en hom 'n deelgenoot van die geveinstes maak. Daar sal geween wees van en gekners van die tande. Waak dan, want julle weet nie wanneer die eienaar van die huis kom nie, in die aand of middernag, of met die hane gekraai, of vroeg in die môre nie, dat hy nie miskien skielik kom en julle aan die slaap vind nie.
En wat ik voor jullie zie, zie ik voor allemaal waak. Gelijkenis van die 5 verstandige en die 5 onverstandige maagde. Dan zal die koninkryk van die hemele wees, soos 10 maagd, wat hulle lampe geneem en uitgegaan het, om die bruidegom te ontmoet. En 5 van hulle was verstandig en 5 dwaas. En toe die wat dwaas was, hulle lampe neem, het hulle geen olie met hulle saam geneem nie. Maar die verstandiges het olie in hulle kanne saam met hulle lampe geneem. En terwijl die bruidegom telm om te kom, het hulle allemaal vaak geword en in die slaap geraak. En middernacht was daar een geroep. Daar kom die bruidegom, gaan uit om tegemoet. Toe staan al daar die maagde op en maak hulle lampe gereed. En die wat dwaas was, sê aan die verstandiges, geef voor ons van jullie olie, want ons lampen gaan uit. Maar die verstandiges antwoord en sê, misschien zal daar niet genoeg wees voor ons en voor jullie niet, maar gaan liever naar die verkopers en koop voor jullie zelf. En onderwijl hulle gaan om te koop, het die bruidegom gekom, en die wat gereed was, het samen met hom ingegaan naar die bruilof, en die deur is gesluit. Later kom toe die ander maagde ook en sê, meneer, maak voor ons oop. Maar hy antwoord en sê, voorwaar ek sê vir julle, ek ken julle nie, waak dan, omdat julle die dag en die uur nie weet waarop die seun van die mens kom nie. Gelijkenis van die talente. Want dit is soos een man wat op reis wil gaan en sy diensknegte roep en aan hulle sy besittings toevertrou. En aan die een gee hy 5 talente en aan die ander 2 en aan die ander 1, aan elkeen na sy vermoe. En hy het dadelijk op reis gegaan. En die een wat die 5 talente ontvang het, het daarmee gaan werk en 5 ander talente gewin. Net so het die een wat die 2 het ontvang het, self ook 2 ander verdien. Maar hy wat die een ontvang het, het in die grond gaan grawe en die geld van sy heer weggesteek. En na een lang tyd het die heer van daar die diensknegte gekom en met hulle afgereken. En die een wat die 5 talente ontvang het, kom en bring 5 ander talente en sê, meneer, 5 talente het u aan my toevertrou. Hier het ek 5 ander talente daarbij verdien. En sy heer sê vir hom, mooi so, goeie en getrouwe dienskneg, oor weinig was jy getrou, oor veel sal ek jou aanstel, gaan in die vreugde van jou heer. En die een wat die 2 talente ontvang het, kom ook en sê, meneer, 2 talente het jy aan my toevertrou, hier het ek 2 ander talente daarbij verdien,
Sy Heer sê vir hom, mooi so, goeie en getrouwe diensknecht, oor weinig was jy getrou, oor veel sal ek jou aanstel. Gaan in die vreugde van jou Heer. En die een wat die een talent ontvang het, kom ook en sê, meneer, ek het jy geken, dat jy harde man is, wat maai waar jy nie gesaai het nie, en by mekaar maak waar jy nie uitgestrooi het nie. Omdat ek bang was, het ek gegaan en die talent in die grond weggesteek. Hier het u wat aan u behoort, maar sy Heer antwoord en sê vir hom, jou slechte en luie diensknecht. Jy het geweet dat ek maai waar ek nie gesaai het nie, en by mekaar maak waar ek nie uitgestrooi het nie. Daarom moes jy my geld by die wisselaars gestort het, en ek sou by my koms wat aan my behoort het, met rente ontvang. Neem dan die talent van hom weg en gee dit aan die een wat die 10 talente het, want aan elkeen wat het sal gegee word en hy sal oorvloed hê, maar van hom wat nie het nie, van hom sal weggeneem word ook wat hy het, en werp die nuttelose dienskneg uit in die buitenste duisternis, daar sal geween wees en geknars van die tande. Slot van die profetiese rede, die ewige lewe en die ewige straf. Wanneer die seun van die mens in sy heerlikheid kom, en al die heilige engele saam met hom, dan sal hy op sy heerlike troon sit, en voor hom sal al die nasies versamel word, en hy sal hulle van mekaar afskei, soos die herder die skape van die bokke afskei, en hy sal die skape aan sy rechterhand en die bokke aan sy linkerhand sit. Dan sal die koning vir die wat aan sy rechterhand is sê, kom, julle geseendes van my vader, beërf die koninkryk wat vir julle berei is, van die grondlegging van die wêreld af. Want ek het honger gehad, en julle het my nie, en julle het my te ete gegee. Ek het dors gehad, en julle het my te drinke gegee. Ek was 'n vreemdeling, en julle het my herberg gegee. Ek was naak, en julle het my bekleed. Ek was siek, en julle het my besoek. In die gevangenis was ek, en julle het na my gekom. Dan sal die regverdiges om antwoord en sê, Here, wanneer het ons u honger gesien en gevoed, of dors, en te drinke gegee? En wanneer het ons u vreemdeling gesien en herberg gegee, of naak en geklee? En wanneer het ons u siek gesien, of in die gevangenis, en na u gekom? En die koning sal antwoord en vir hulle sê, voorwaar ek sê vir julle, vir sover julle dit gedoen het aan een van die geringstes van hier, die broeders van my, het julle dit aan my gedoen. Dan sal hy ook vir die aan sy linkerkant hand sê, gaan weg van my, julle uitvervloektes, in die ewige vuur wat berei is vir die duivel en sy engele. Want ek het honger gehad, en julle het my nie te ete gegee nie. Ek het dors gehad, en julle het my nie te drinke gegee nie. Ek was 'n vreemdeling, en julle het vir my nie herberg gegee nie. Naak, en julle het my nie geklee nie. Siek, en in die gevangenis, en julle het my nie besoek nie. Dan sal hulle hom ook antwoord en sê, Here, wanneer het ons u honger gesien, of dors, of 'n vreemdeling, of naak, of siek, of in die gevangenis, en u nie gedien nie? Dan sal hy hulle antwoord en sê, voorwaar ek sê vir julle, vir sover julle dit gedoen het, aan een van hierdie geringstes, het julle dit aan my ook nie gedoen nie, en hulle sal weggaan in die ewige straf, maar die regverdiges in die ewige lewe. Die owerstes van die Jode hou saam raad. En toe Jesus al hierdie woorde geëindig het, sê hy vir sy disippels, julle weet, dat oor 2 dae die Pasga kom. Dan word die seun van die mens oorgelewer om gekruisig te word. Toe kom die owerpriesters en die skrifgeleerders en die ouderlinge van die volk by mekaar in die paleis van die hoëpriester wat Kajafas genoem word, en hou saam raad om Jesus met lus gevange te neem en om die lewe te bring. Maar hulle het gesê, nie op die fees nie, sodat daar nie miskien oproer onder die volk kom
want hulle het die volk gevrees.